Nou wil jy vir sien of jy hulle kan onthou, want hierdie werk is nog nie en hulle gaan baie baie slim moet wees om te onthou wat die name van hierdie vorms is. Maar ek is seker my dinosaurs ken dit al. Kom ons begin met hierdie enetjie want ons het hom laasweek gedoen met veiligheid. Ons het een gebou ook. Kan jy onthou wat is sy naam? Dis reg, dis 'n keel. En watter vorm is sy? Bodem. Daai. Dis 'n sirkel. En watter kleur water is in hom? Kan julle sien? Dis pers. Waar is die pers sirkel? Kom ons pas hom. Daar pas hy, né? Nee. Goed, kom ons kyk gou. Ons vat hierdie enetjie. Kan julle onthou wat is sy naam? Dis 'n kubus. Dis reg, 'n kubus. En watter vorm is sy onderkant? Dis 'n vierkant. Kom ons kyk of julle weet waar hy pas. Pas hy daar? Nee, hy pas daar. Kan julle nog ander kubusse hier sien? Ja. En hierdie is maatjies want hulle bodems is ook vierkante, maar hierdie een as jy hom so draai, kan jy sien hy lyk nie soos die ander nie. Daai is 'n vierkant en hierdie is 'n reghoek. Ja, 'n reghoek. Kom ons pas hulle op hulle maatjies. Hy pas daar by die reghoek en hy pas daar by die vierkant. Goed. Kom ons kyk gou-gou na hierdie vorm. Kom ons vat die maklike enetjie wat julle nog onthou. Juffrou het nog gesê dis soos tent opslaan as jy gaan kamp. Hy lyk soos 'n tent. Sy naam is begin met 'n P. Prisma. Sy naam is Prisma en is 'n driehoekige prisma want hy sy kant is driehoekig. So ons sit hom daarso dan hy sy plekkie gekry. Hoeveel hoekies het hierdie prisma? 1 2 3 4 5. So ons sit hom by die 5 geel 5 hoekige prisma vorm op die kaart. Goed, kan julle van die ander kaart speletjie onthou? Hoeveel hoekies het hierdie een? Dis reg, hy het 6. 1 2 3 4 5 6. Julle het geleer om in twee's te tel. Kom ons tel in twee's. 2 4 6. Hy het 6 hoekies. Kom ons pas hom op sy maatjie. Maar hy het nie 'n maatjie nie. Ons sit hom maar net daar neer. En dan hierdie een sien ek het nog 'n maatjie. Watter vorm is hy? Dis 'n driehoekige prisma. Ons sit hom daarso by die driehoekie. Goed, kom ons kyk nou. Hierdie kan julle sy naam onthou. Dit is 'n silinder en watter kleur is in hom? Blou. Goed. Is maklik. Julle ken nou al sirkels baie goed. Daar is sy maatjie. Hier het ons nog 'n silinder en hy pas by die klein sirkel. Daar is sy maatjie. Goed, kom ons kyk gou-gou of julle hierdie een se naam kan onthou. Ek het een maatjie gehad wat vir my gesê het, dit was Jacques gewees. Jy kry hulle in Egipte. Daar waar die Egiptenare sulke groot goed gebou het in die Bybelse tyd. Wat was daai gebou se naam? Dis reg. Piramide. Nou hierdie piramides lyk dieselfde, maar hulle is nie dieselfde. So as kyk na die onderkant, hoeveel hoekies het hy? Dis reg. Hy het drie hoekies. Hy pas daar by die driehoekie piramide. En hoeveel hoekies het hy? 1 2 3 4. Kom ons tel in twee's. 2 4. Hy pas by die vierkantige piramide. Dan het jy vir nog enetjie. Kan jy vinnig kyk hoeveel hoekies het hy vir my? Kom ons tel in twee's. 2 4 6. Dis hy pas daar by die seshoekige piramide. En sien daar, ons is klaar. Ek hoop julle kan nog al hierdie name onthou. Kom ons recap vinnig. Hierdie is 'n prisma. Hierdie is 'n piramide. Hierdie is 'n kubus. Hierdie is 'n silinder. En hierdie is 'n keel. Dankie dinosaurs.